Goed, baie welkom aan allemaal. Ik is Frederik de Jager en ik heb zo'n klein beetje met die boek te maken gehad en dit is wat mij nou, ook om ek myself aanmatig om hier te sit. Julle aan ons linkerkant sit Tan Twan Eng, wat julle ook sekerlik sal ken as die skrywer van internationaal bekroonde prachtige boeken. Twan het gekom om Andries te ondersteun, so hy gaan nie formeel deel van die gesprek maak nie, maar is nogtans 'n vreugde dat hy hier is. En dan sit links van my oudregter Andries Buys, ook bekend as Lodewyk G. Du Plessis. Ons sal nou gesels oor wie is Lodewyk G. Du Plessis en wie is Andries Buys en of daar enige verskil is tussen die twee. Ek wil net graag begin deur 'n anekdote te herhaal wat André Brink in lewe eendag aan my vertel het. Hy sê 'n uitgewer in Rusland het op 'n dag gaan lê in die aand by sy bed. Hy gaan lê in die aand op sy bed en lees manuskripte wat langs op die tafeltjie langs sy bed lê van bo af. Daar's altyd 'n stapel. En hy vat die boonste manuskrip en hy begin daaraan lees. Hy lê nou al in, dit is die laaste ding wat hy doen voor hy gaan slaap. En hy het 'n eind weggelees, toe staan hy op, toe trek hy vir hom 'n pak klere aan en hy sit by die tafel en hy lees die manuskrip die res van die nag. En André het heeltemal bewoog geraak toe hy my hierdie anekdote vertel. Die manuskrip was een dag in die lewe van Ivan Denisovich van nou gaan die skrywer se naam hy, Solzhenitsyn. En ek het daaraan gedink toe ek hierdie manuskrip te lees gekry het. Op 'n laat stadium nadat die boek al klaar geskryf was, ek en deur baie mailings was en deur baie prosesse. Toe het ek die boek, ek het in die Vrystaat gesit en lees en ek het dieselfde gevoel gehad. Baie selde nog het ek in 'n redelike lang loopbaan as 'n boekuitgewer gaan sit met 'n nuwe manuskrip wat my so gepak het reg van die begin af, waarvan mense van bladsy 1 af weet, hier is iets besonders aan die gang, en ek kon nie ook nie ophou lees nie. En daarna het ek oor jare wat ons met die boek gewerk het, gedurig te kere gegaan oor die boek, en ek moet sê, ek dink nie, ek is ooit beskaam nie, en ek dink die reaksie wat daarna gevolg het, was ook, het ook maar net alles onderskryf. Dit was die Dao van de Hande van de Wald. Het was diezelfde titel, het niks verander nie. Die skrywer se naam het net wel verander. So, dit is wie ons nou het. Die boek is nou al geskiedenis. Hy het skoonskip gemaak met die literêre pryse. Dis een van die merkwaardigste debuute wat daar nog ooit in Afrikaans was. Ek dink dit is 'n universeel geliefde boek. Ek hoef seker nie verder die boek op te vysel by julle nie. Maar ek wil nou vir Andries vra om net 'n bietjie te vertel, Andries, van die ontstaansgeskiedenis van die boek. Want ek dink jy het 10 jaar lank daaraan geskryf. En wat het jou laat begin skryf? En hoe dit verloop totdat, sê nou maar, ek uiteindelik die manuskrip in omtrent finale vorm gelees het. Frederik, dankie. Dankie. En ja, ek wil ook vir u sê, baie welkom hierso. Dis vir my 'n besondere geleentheid om met u te kan praat oor die Dao. Ek was advokaat, regter gewees in die Noord-Kaap, toe sien ek 'n advertensie in die Insig, iets van die aard van, kom, maak groot plesier by Wits met 'n honneursgraad. Ek bel hulle en ek sê vir hulle, ek stel nogal belang. Die dame wat geantwoord het, vra vir my nou maar, wat het jy? Ek sê nee, ek is, wat doen jy? Ek sê nee, ek is regter. Sy sê, oeh. En ek sê, ja, sy sê, wat het jy? Jy bedoel grade? Nee, ek het 'n BA, LLB. Nee, maar ek bedoel, wat is jou hoofvakke? Romeins reg en Romeins-Hollands reg. Sê sy, nou maar, wat van Afrikaans? En ek sê, ek het Afrikaans 1, ek het Engels 1, ek het Frans 1 en ek het Latijn 1. Sê sy. Nee, dis nou nie goed genoeg, sê sy nie. So 2-3 weke later lei my foon, en is die selle dame, en sy sê vir my,
Ek dink nie hulle het genoeg inskrywings gekry. Sy sê, ons gaan vir jou die lys stuur, wat jy moet, wat ons gaan behandel van boeken, en jy kies een boek en skryf vir ons recensie oor die boek. En ek kies toe Elsa Joubert's Reise van Isobel. Ek skryf dit, en daar word ek aanvaard. En dit was toe een groot plezier geweest. Ek het achterna gesê, ja, die mense het my kop met 'n blikskêr oopgemaak. En in die laaste, dit was 'n 2 jaar kursus, dat ons elke 6 maanden, denk het ons, vir 1 week lang klas geloop. So dit het altijd in ons vakantiestye geval, so dit het lekker gewerk. In die laaste 6 maanden, toe sê Marleen van die kerk, wie stel belang in kreatiewe skryfkunde? En ek sê, ja, ek stel belang. En toe skryf ek 'n kort verhaal van Koos van der Merwe, en is so bykie die story hierso tot waar Koos die ongeluk gehad het, nadat hy daar aan gedink het, daar was toen nie een spook in die story, nadat hy daar aan gedink het, nou ja, die aand met die, ek kan nie meer onthou wat die seun se naam was nie, het hy nie een Viagra pil nodig gehad nie. En dit was die begin, en toe die story maar daar gelê. En ek het op een stadium het, ek gaan luister na Marleen van Niekerk se intreerede. En toe sê sy vir my, hoekom doen jy nie weer bietjie kreatiewe skryfkuns nie, en toe doen ek dit. En dis toe waar die boek se begin gekom het. Maar op daai stadium het ek en Twan meeste van die tyd oor see gebly. In Asie, in Kuala Lumpur. En nou ja, ek het baie jare te klas geloop, baie jare het ek nie klas geloop. Jy is veronderstel om die MA in kreatiewe skryfkunde, as jy veronderstel om in 2 jaar te doen. Ek het 'n idee, ek het 5 of 6 jaar gevat. Wat ek geskryf en weer nie geskryf nie. En toe ek klaar was, toe wil ek nou regtig waar ernstig begin lees weer, want as jy nou met 'n boek besig is, dan kan jy nou eindelijk nie lees wat jy graag wil lees nie. En ek het besluit, ek gaan nie die boek publiseer nie. En die man hier langs my, hy het aanhoudend geaanhoud, torring, jy moet. Dan sê ek, ach nee man, die ding is nie goed genoeg nie. En ek weet mos nou wat die kritiek teen die boek is. Ek was by die professore gewees en ek weet, ja, hulle sê, sny nog. En ek sny vreselik. En toe besluit, sê hy, kom ons kry iemand anders, afhanklike persoon se opinie. En daar kry ons toe, jou mening. Nou ja, om te sê, dat ek het omtrent gegloei, toe ek jou mening gelees het, is omtrent reg. En wat meer is, in sy mening wat hy toe gee, hy gee toe vir my geskrewe mening, en daar sê hy, ek dink die boek is goed, maar jy kan miskien net so bykie na die volgende kyk, en dis toe 'n paar vreselike goeie punte gewees. En ek het toe in daai punte aandag gegee, en nou ja, soos jy sê, die res is daarna, toe jy het my toe die manuskrip weer 'n slag gelees, jy het dit edit, wat is dit in Afrikaans? Jy het geredigeer, en jy het gehelp om het by 'n uitgewer te kry. Nou ja, ek sal daar by jy uitgewers toegestuur het, sal ek eers ophou praat. Goed, nee, dankie. Ek wil nie dat die gesprek oor my gaan nie, maar oor jou, Andries. En kom ons vraag jou nou die vraag. Toe wil jy skuilnaam hê. En jy was daar oor baie sterk gevoel. En dit het interessant gemaakt om 'n uitgever te vind wat bereid was om 'n boek onder skuilnaam uit te gee. Daar was ook die wat het nie wou doen, nie omdat het 'n skuilnaam is. Maar ek glo, jy het dit wel groep baie gelukkig getref om by Tafelberg uit te kom, en ek sien die uitgever van NB, die van fiksie, Etienne, ek sy gezicht nou nie gesien. Ek sien Etienne is hier so ergens. Hallo Etienne. So aan, ja. Etienne is die redakteur gewees, ja. Ja, en ek dink aan julle moet ook dank en hulde gaan vir die waagmoed wat julle aan die dag geleid het, om die boek wel te neem en het mooi, prachtig uit te gee. Maar waarom dan die skuilnaam? En hoe het gekom dat jy toe uiteindelik die skuilnaam laat vaar het? Goed, as jy hoe het jy hom gekies? Maar die kies was baie maklik. Die kies was baie maklik. My pa se name was Gert Lodewyk
En my ma is de diplomatie, nooi geweest. En toen ik het, hulle toe gedink, Gert is niet een vreselijke mooie naam voor skrywer, nie. Ek dink nog steeds is een mooie naam, maar in elk geval, toen ons het Lodewijk Gert gemaakt, Lodewijk G, en my ma is een fan. En is in elk geval ook my fan, ek is André Johannes diplomatie buis. Ek het my opa se hele volle naam gekry, soos nie ou daar nog. Nou die skuilnaam, as mens jou hele leven lang in die openbaar optree. As advokaat en as rechter sit jy op een rechtbank en jy mense sit in jou hof vol en jy met praat en jy tree nie openbaar op. Maar het is my absoluut wonderlik geweest toe ek afgetreed. Ek kon doen wat ek wil en ek het heeltemal uit die openbare lewe uit verdwyn. So ek sê, ons het lang tye oor see gaan bly en op daai stadium, Twan kon sy eerste boek nie gepubliseer kry nie. Toe sê ek, nou maar dan moet jy maar gaan werk. Toe sê hy, sy is ook een rechtsgeleerde, toe sê hy terug naar sy ou firma toe. En nou ja, en ons het een woonstel in Kuala Lumpur gehad. En ek het begin reis. En dit was natuurlijk een totaal nieuwe wereld wat vir my oopgegaan het. Ek het die ooste hoegenaamd nie geken nie. Ek weet, baie van my collega's, toe ek nog advokaat was, het Hongkong toe gegaan vir 'n naweek om te gaan inkopies doen. Nou, ek het nie gedink, ek wil na Hongkong toe gaan vir inkopies nie. Maar ek het, kort na ek en Twan ontmoet het, het hy vir my 'n boek gegee met die naam van A Fortune Teller Told Me. En die naam van die skrywer was? Tiziano Tizzani, is 'n Italianer gewees. En die man het geskrywe dat een fortuinverteller het vir hom gesê dat as hy was die verteenwoordiger van een hele paar Duitse en Italiaanse tydskrifte in die Ooste. En het fortuinverteller het vir hom gesê, as hy daai jaar vlieg, sal hy doodgaan, hy sal doodgaan in een vliegongeluk. Toe besluit hy gaan reis. Hy gaan oral waar hy moet gaan, ry hy per bus, per trein, per skip en per seilboot, wat ook al. En ek het saam met hom in daai boek gereis en ek het begin geïnteresseerd raak in die Ooste. Terwyl ons toe nou daar in Kuala Lumpur geblei het, het ek die hele Ooste deurgery behalwe, miskien moet ek sê behalwe, ek was nooit Korea toe, ek was nooit Japan toe, waar ook verskriklik jammer is, en ek was nooit Myanmar toe gewees nie. Die ander het ek allemaal gesien. En ek het begin geïnteresseerd raak in die geskiedenis van die mense en in hulle lewenswyse. Ja, en dis hoe. O, ja, en toe is die boek nou geskryf, en toe besluit ek gaan die boek onder 'n skuilnaam skryf, want ek wil nie doen wat ek vanmiddag doen nie. Ek wil nie meer. Ek wil nie weer met mense praat nie, maar soos julle kan sien, ek kan het nog so bietjie reg kry. In elk geval, toe besluit ek op die skuilnaam. Nou, toe kom ek een oggend, en Tafelberg was gelukkig geweest om het uit te gee onder die skuilnaam. Toe kom ek een oggend van my tyd, van my Pilates klas af. Nee, ek is op pad Pilates klas toe geweest en ek sien daar is 'n boodskap en ek sien jy het die EJ prys gewen. En ek het my Pilates gaan doen en dit is 'n woensdag en die Vrydag kom ek van 'n ander africhter van my af, kom ek en ek staan in die apteek. Nou nee, wat soek 'n ou mens in 'n apteek? Ek is besig om my ou medisynetjies te koop. En daar lei die foon en ek sê hallo en dan sê vir my dit was die ATKV was tweede. Jy het die prys gewen, jy het die veertjie gewen. Toe sit ek nou met 'n wesenlike probleem. Hier ek onder 'n skrywersnaam en hier het ek twee pryse gewen. Nou ja, wat maak jy nou? Toe het ek dadelik vir Etienne gebel en vir hom gesê, hoorie, ons beter weer praat oor die hele besigheid. En ons het 'n vergadering gehad en ons besluit, nee, jy moet maar uit die kas klim. En dis ook in die kas het, dis ook in die kas het geklim het. Ja, Andries, daarmee is jy nou uit die kas.
Ik was nog altijd een feminist in die kast geweest, tot hierdie Me Too ding, maar ons kan nie daarover praat vandag nie. Jy was al ver daarvan af blij. Ek wil hier ons met oor die boek gesels, maar ek wou daarom net sê, wat was jou gevoel toe jy nou die een prijs na die ander begin wen? Ek bedoel, een mens het in die rente besef van wat is die gehalte van wat jy geskryf het. Sommige mense het miskien een bykie van een oorskatte idee van die gehalte wat jy geskryf het en andere onderskatte idee. Maar jy so sekerlik geweet het, jy het een besondere boek die beet. Ek het tot my verbasing gesien, iets wat ek in die eerste verslag geskryf het, staan nu achter op die boek, ja. Die boek Poort Golf, want ek het besef, dit is werkelijk iets, maar hoe dit jou getref, toe die een prijs na die ander gewin het, want ek geloof dit is een fenomeen, ek is nie bewust van enige ander boek wat het getroef het nie. Nee, debuut. Wel, goed, jy skryf nie een boek om een prijs te wen, jy skryf een boek omdat jy een story het wat jy wil vertel. En ja, dit is so, sikke wat ek geskryf het, ek het een keer vir Twan gesê, ek dink ek het volgend recht gekry. Meermale het ek gesê, nee, jong, het wil weer nie werk behoorlik nie. My mens is absoluut sprakeloos. Jy weet, ek dink aan myself as 'n regsgeleerde, en skielik bevind ek is 'n skrywer, en mense waardeer wat ek geskryf het, en daar kom nou pryse. En ja, ek was sprakeloos en ek is amper tot 'n mate nog steeds sprakeloos. Al lyk het nie so nie. Goed, so die titel van die boek is nou die Dao vandaan van het Wald en dit is seker nie te moeilik om uit te werk. Dit is die dieselfde as die woord wat meer algemeen as Tao bekend staan en ons gaan nou nie heeltemal daarop aan waarom jy seker is spelling gekies het nie en een argument ook daarvoor maak nie. Maar dit is die weg, dit gaan terug naar die Lao Tzu toe. En, wat is nou dan die weg van hierdie karakter Daan? Ons gaan ook nie die boek nou weet opsom nie, want mense het waarschijnlijk om allemaal gelees en ons hoop die wat nie het nie sal dit nou onmiddellik gaan lees en ons wil nie die hele ding vir julle bederf nie. Want dis een ou man in sy jare 80 en hy bevind hom in China en hy is by instructeur wat vir hom, waar hy by stel oefeningen moet inskakel om sy balans te herstel. En daardie balans vermoed ons het meer as net 'n fysieke betekenis. Daar is ander balanse ook in sy lewe wat reggestel moet word. So wat is hierdie weg, hierdie reis wat Daan van der Walt dopper van die Noordkaap moet aflee wat om in China gebring het? Ja, dis een lang story en dis een boekvol story. Ek wil net nog sê oor die prijse. Ek het een ongelooflike gevoel van dankbaarheid, moet ek vir u sê, het, as gevolg daarvan. Ja, wat meer kan ek sê? Die Dao, nou ja, soos ek sê, dis een boekvol story. Dis, ek weet eintlik nie waar om te begin as ek oor die Dao moet gesels nie. Die Dao is die lewensweg. Die Dao, die letterlike betekenis van die woord Dao, is pad of weg. Maar, dis, en, ja, miskien moet ek ook eer praat oor die D en die Dao en die Tao. Die D is die pinyin methode wat nou amptelik in China die skryfmethode is, hoe jy die hulle karakterkies of letterkies, nie letterkies nie, hulle woorde oorsit in Afrikaans, translitereer. Ek weet nie of dit die korrekte, in elk geval die korrekte woord is, soos ek achter die nabetrachting sê. Die Dao, miskien moet ek vir u so een klein bietjie agtergrond gee. Die uitspraak. As ek nou probeer Chinees praat, dan sal die Chinees vir my sê, as ek sê Dao, dan sê hy nie is Tao. Dan sê ek Tao, dan sê hy my nie is Dao. Hulle verskil in die medeklinkerse klank is verskriklik min. Ek het dink, Da is groot, dan sê ek Da, dan sê hulle Ta. So, en dit is sag. Met ander woorde, dit plof nie soos ons met de
enzovoorts nie. So dit is die, dit is hoekom ek die DAO gekies het, dit is die, die jongste aanvaarbare manier om te translittereer. Die DAO het sy oorsprong gehad by Lao Tse. Lao Tse is soos Homeros gekose naam, ons weet nie of Lao Tse ooit geleef het nie. Hy het een boek geskryf, so een boekie geskryf met een klomp kort paragraafies, waarin hy nou onder andere die DAO beskryf. En die DAO wat jy kan beskryf is nie die ware DAO nie. En die naam wat jy dit noem is nie die ware naam nie. Misschien het ons nie ingepak nie. Yes, okay. So jy sit met een eintlike onbegripbare idee. Die DAO is, as jy met die DAO, die pad van die DAO loopt, dan is jy veronderstel om in te skakel by die ritme van die heelal. So as jy nou vreselike vandag verduideliking kry, go with the flow. Dis wat die New Age mense sê, dit is, maar dit is hoegenaamd nie dit nie. Jy klim nie ergens op 'n prop en jy ry seil met die water af nie. Jy moet inskakel by 'n baie groter heelal. Met ander woorde, jy sit met hierdie sirkel, jy sit met daai ding. Oeps. Dit is die teken van Tai Chi. Maar het is ook die teken van alles wat in die wereld is. Met ander woorde, alles het 'n teenoorgestelde. So as ons kyk na die ligkant, daar is die skadukant. En in die skadukant sal u sien, is 'n deel van die witkant. So die twee is nooit behoorlik geskei nie. Daar is altyd iets van die ander daarin. Nou, kom ons bring dit by Daan. Wat is met hom verkeerd? Waarheen moet hy? Goed, Daan, wat moet reg kom vir hom? Daan verloor sy balans. Die aand toe hy daar aankom, kry hy 'n vertigo aanval en hy verloor sy balans. Nou, as mens na die boek kyk, is Daan in elk geval heeltemal uit balans uit. Hy beklei met sy vrou, maar hy wil nie met haar beklei nie. Hy beklei omdat hy nie kan anders doen nie. En nou moet hy hy moet nou balans vind. Nou, een van die kernidees van die fisiese aspek van Tai Chi is om jou balans te kry. Want die bewegings wat die van u wat gisterand gesien het, die ballet, is stadige bewegings. En hoe stadiger jy dit doen, hoe moeiliker word het. En jy met jou voet optel, en jy met ons soos 'n trapsiekies ergens neersit. So, dit leer jou, en jy met koördineer, want soos jou voet vorentoe gaan, sal hierdie hand stadig vorentoe gaan. Sien u? Daai voet, linkervoet, regterhand, balans. Alles moet in balans kom. As jy die balans hier vind, dis die eisterfuis beweging, dan het jy die volle balans gekry. En jy kry ouens wat vir ure so staan. Ek sal nie vir 5 minute so kan staan nie, maar hy staan so. Hy staan, met ander woorde, hy die sirkel voltooi. Die lig en die donker kant, die goeie en die slegte kant het by mekaar gekom. Ek vra om verskoning, die ander kant kom in en sê ek vergewe jou. Dis byvoorbeeld nou Daan sê julle probleem, want hy het nooit in sy lewe vir sy vrou verskoning gevra nie. Hy het op ander maniere sy liefde probeer bewys. Daan het met sy seun beklei. Daan se seun sê vir hom, jy is soos 'n pater familias, jy is 'n lopende eenmans vertoning in ons huis, ons mag net nie oor anderies praat nie. So dit is wat kortliks bedoel word daarmee. Nou goed, dit is die fisiese aspek, dan is daar natuurlik nou ook jou emosionele aspek, waar jy moet balans vind. En Daan moet balans vind met sy seun,
hy moet balans vind met sy vrou, sy oorlede vrou, sy gespreksgenoot is 'n dooie hond, en allemaal waar Daan mee nie goed klaarkom nie, moet hy nou in daardie pad, moet hy nou beginne loop, en die balans vind op alle vlakke. Hoe het jy gekom by die idee om die boek te skryf by wyse van gesprekke wat hy die eerste plek met sy dooie hond Kaspaas voer en briewe wat hy aan sy gestorwe vrou skryf, Magrita? Weet jy, wat van die terloops van die aangrypendste vorm van 'n briefroman is wat ons in 'n lang tyd in Afrikaans gehad het. Dus dit het regtig net gebeur. Daar was glad nie so iets in die begin in die boek gewees nie. Ek het nou maar die boek het begin kronologies. Ek wou hierdie storie kronologies vertel, ek was baie erg daaroor gewees, want ek wou nie vroeër sê dat hy China toe gaan nie, ek wou nie vroeër al hierdie dinge wat later gebeur, dat sy seun byvoorbeeld, met wie sy seun onder andere getroud was nie. Daai soort goed wou ek nie openbaar nie. En ja, typies, soos leermeesters, sê Marleen van die Kerk eendag vir my, jy moet, hoekom begin jy nie jou boek in die middel nie? Hoekom begin jy nie om in China? Dis toe nou die boek 3/4 geskryf was, hoor. Want die China deel begin, is maar een klein deeltje eindelijk achter. En dit het verskriklike probleme vir my veroorsaak. Want toe moest ek nou misschien begin te dink, hy moet nou hier wees, maar ek moet nou een stuk geskiedenis wat achterlee moet ek inskryf, en ek moet ook, wat doen ek? En dit is, ek dink ek het een dag, dat ek sommer skielik, ek dink die hond het eerste gekom. Of is het Magrita? Ek weet nie wat er in het eerste gekom nie, maar dit het vir my een methode gegee om Magrita in die boek in te bring, en natuurlijk sy gespreksgenoot, want het is so heerlijk om wat ook al gebeur, en sê Kaspaas, ja, maar dis so, en ou Daan plik natuurlijk gereeld die mat onder sy eie voete ook uit, en dan kan hy nou vir Kaspaas sê, ja, ek het daarom gister vreselijk hoogsprake, breedsprake gewees. Antwoord, ek kan nie vir jou sê hoe dit gebeur het nie, maar dit het maar so gebeur. En met Magrita natuurlijk is dit vreselijk belangrijk, want hy wil vir Magrita, hy wil graag vir sy vrou sê, ek was lief vir jou. Al, met al die ander goeders wat verkeerd, maar ek wil, dis by hom 'n behoefte. Kyk, hy lei aan 'n verskriklike skuldgevoel oor Magrita, oor sy seun. En, nou ja, hoe doen jy dit? En toe kan ek die briewe toe vir my die geleentheid gee, om so stikkie vir stikkie, jy weet, hulle bak pannekoek, en dan stamp hy al so weg, en sê, ek wil nou eers die pannekoek in die oond sit, daai, dat is goeie wat tussen 'n man en 'n vrou gebeur, wat vir mekaar omgee. Dit kon ek toe doen, ter middel van die briewe. Hy sê, reg in die begin, he, hy, die, wanneer hy met Kaspaas praat, ek wil nou vir Magrita skryf, om vir haar te sê dat ek haar lief gehad het. Met ander woorde, recht voor in die boek, kondig die boek homself aan as liefdesverhaal. Ja. Is het recht om so te sê? En, maar die liefdesverhaal is uiteindelik nie wat die mens heeltemal verwag nie. Ja. Maar die liefde word dan een groot thema. Die liefde wat hy teenoor Magrita moet, as het ware, ek wil amper sê, red uit hulle huwelik, die liefde, maar dan ook die ander liefde wat groei, wat hy uiteindelik eers in die laaste brief reg kry om vir Magrita aan haar te verklaar. En die twee liefdes, en dit is aan die liefde vir Song Tao, die jong Griekse man. Die jong Chinese man. En so omspan die twee liefdes, die twee boek eintlik. Ja. Van die eerste brief na die laaste brief. Precies dit, ja. Ja. Maar kom ons praat nou een bykie oor die liefde tussen hom en die jong Chinese man. Eindelijk begin dit dier dat hy net sê, hy was net een bykie, hy het net een bykie die begeerte na een jong lyf gevoel. Wel, kyk, Daan begin dier vir die weduwees te skryf. Hy kyk in die Landbou Weekblad vir die weduweekies en die geskeides wat so, en sover ek vandaan verstaan het, het hy op daai stadium glad nie die idee gehad, dat hy met boerseun gaan deur mekaar raak. Nou, toe sien hy nou hierdie advertensiekie,
Nou, dan lieg hy natuurlijk, dan jok baie. Dan sê hy, hy wil nou kastig weet wat die dia, wat, al die afkortings wat die gay mense in hulle advertenties gebruik, good sense of humor, GSO, jy weet good GSUH, daar is soort van goedertjies. Dan sê hy dit, maar daar is natuurlijk een ander thema wat ek daar aan raak, boerseun. Want hou nou, Daan kan nie met sy eie kind praat nie, Daan sy ander kind is dood, en hy sien boerseun, en hy skryf vir boerseun. So, dan is het soos ek in die epigraaf sê, wat die mens vir die mens, dink wat vir hom beskore is, kry nie die goede besluit, dan beland hy in die hele belaglike situasie met boerseun. Een van die snaakste dele van die boek ook, moet ek by snaaks sê. En tragies. En verskriklik tragies, want kan jy jou oomlike ou man, ou man, hier sit ek nou met 'n jong man voor my, en ek het nie die vagste idee hoe om met hom te praat nie. Jy vertel hom van die heilige Brandaan, van die afkop man wat met hom gesels. Jy weet, dis mis nou gek. Nou, hoe die liefde ding kom, moet ek ook weer ongelukkig ver gaan haal. Maar as jy teruggaan na die klassieke toe, dan kry jy hierdie verhoudings tussen twee mans, in omtrent elke stokkoring ou klassieke story. Jy kry hom in die Ilias, Homerus se Ilias, jy kry het Achilles en Patroklos, jy kry hom in die Bybel, Jonathan en David en Jonathan, jy kry hom in die Gilgamesh story wat ek sterk op steen in my boek. Daai twee mans waar die vrou, waar die godin vir die seun sê, vir die koning sê, jy gaan 'n klip omhels en jy gaan hom liefkry soos 'n man 'n vrou liefhet. Nou as mens wat is 'n scholar in Afrikaans? Ek weet nie wat dit is nie, want dis nie, ek wil nie akademisi sê nie, ek wil nie sê literate nie, maar daar is mense wat studeer in bepaalde rigtings. Hulle is gewoonlik akademisi. As die, ons noem hulle nou maar, kom ons noem hulle literate. As die literate skryf oor hierdie ou stories, dan spring hulle allemaal weg van die homoerotiese verhouding tussen hierdie mans. Dan sê hulle, nie, hulle is nie homoseksueel nie. Dit het met homoseksualiteit niks uit te waai nie. Daai mense het nie op daardie stadium die idee gehad dat een ou is gay met 'n plakkertjie op sy kop en jy is stryd met 'n plakkertjie op jou kop nie. Hulle het op daai stadium gedink wat Daan sê in paragraaf 2 van die boek, seks is soos koeksusters en melktert op 'n sonndagmiddag, saam met jou koffie. Met ander woorde, dis 'n dood natuurlike ding wat tussen twee mense en al die diere ook gebeur. Wat hulle miskyk dan, is dat daar inderdaad 'n homoerotiese verhouding tussen mans kan plaasvind, sonder dat die man hoegenaamd homoseksueel moet wees, en sonder dat hulle noodwendig moet seks hê. Seks het niks daarmee te doen in daai soort van verhouding wat jy het nie. Want as jy kyk na enige van daai, hulle is allemaal oorlogshelde gewees, hulle was konings gewees, so hulle is nie ouens wat sommer elke hier jy gewees het nie. En jy daai interessante verhouding, en dit was een van die dinge wat my ontsettend geïrriteer het, wanneer ek hierdie boeke lees, en ek het al die goed gelees. En dit het aanleiding gegee, dat ek hier so gehad het, dat jy die een arm het van die man, wat nie seksueel heeltemal thuis is by sy vrou nie, maar dit gaat aan, hulle twee kinders verwek, en jy het ook hierdie behoefte by hom aan iets homoeroties. En dit was toe nou sy eerste proefneming gewees, was toe nou met, nee, wacht, dit gaan dan verder terug, daar het hom stout seuns in die koshuis. Die studenten, die universiteitskoshuis. Die universiteitskoshuis. Ek, van wie een later 'n dominee geword. En een wat 'n dominee word. Maar ek moet net vir, ekskuus, ek gaan myself in die rede val, ek net vir die grapje vertel. Iemand bel my om by 'n leeskring te kom praat. En ek sê, ja, maar julle moet die boek lees. Ek gaan nie daar praat soos wanneer ek met die vrystelling van 'n boek nie. Ek vertel die hele story. Sy sê, nee, ons het dit gelees. Ek sê, nee, as ek baie bly. Sy sê, maar weet jy waarvan ons die heel meeste?
Ek sê nee. Sy sê, jy moet onthou, ons is allemaal meer as 50 jaar oud, ons vrouwens, ons is so'n groep, ons gestap elke ochtend. En sy sê, die masturbasie toneel, ons het ons mors doodgelag, die beste toneel in die boek. So, 50 Shades of Grey, nee? Got their imagination fired up. Excuse, ek het my nou nie, myself in die rede geval. Maar kan ek jou ook in die rede val, ja, doen het, Andries? Doen het. Die feit dat een van daardie drie predikant was, wat ook verder een belangrike rol in die eintlik in Daan se verloop speel, was dit met opzet was dit een kommentaar op wat ons weet nou, hoe gaan het in die eie kerk en in klomp van die andere christelike kerke oor juist hierdie onderwerp op ons dag? Ja, en was het een bykie moedswillig om een predikant een man in die, wat maak wat in die geheim verlief was op een ander man, sy lewe. Ja, ja, dit was doelbewus geweest. Want die godsdienst thema in die boek is een baie sterk thema. Ek dink daar is mense wat dink die boek is heeltemal goddeloos. Dus, maar as jy kyk uiteindelik, dit is ook nie. Want aan die einde, wat is Daan sy laaste insig? Voordat hy by sy bekom, waar hy teruggaan na ou knorrige apostel Paulus, en sê die, as net een werklike wet, dis die wet van die liefde, en al die ander wette is onnodig, dis precies wat die Dao sê, alle, hierdie vreselik baie wette is onnodig, as jy inskakel, by waar jy moet inskakel, by die lewe werklik, dan het jy nie al hierdie vreselik baie wette, wat ons parlement elke dag maak, Andries, jy het nou die Gilgamesh epos genoem, wat een van die oudste geskrifte is, en wat trouwens volgens bybelskoliere is, waarop die Genesis verhaal, die sondvloed liever, gebaseer is. Ja, sondvloed, ja. Dit gaan baie ver terug, maar jy roep ook ander getuienis, soos Achilles en Patroklos, Hadrianus roep jy op as getuies, en kort keer daan terug na die klassieke, Die, ja. Die ou wereld, die verstaan van lang gelede, wat is het aan die klassieke wereld dat het nodig is om die toestand in die hede te verklaar? Wat is het met Daan in die klassieke? Hoekom haal hy so graag uit Latijn aan? Hoekom haal hy so graag uit die Bijbel aan? En uit ander ou geskrifte? Die Dao sê, hy wat die klassieke beheer, hy wat die klassieke ken, beheer die teenwoordige. Dan sê hy in die volgende sinnetjie sê hy, en die klassieke loop soos die Dao dwars deur die geskiedenis van die mens. Ek lees verskriklik baie oor die klassieke, want dit fascineer my. En dit begin met die ou storiekies van die Griekse gode. Maar jy weet, as jy baie daaroor lees, dan begin jy die werklikheid anders sien. Want alles wat jy daar in die klassieke kry, word hier ergens elke dag voor ons weerspiegel. Maak nie saak wat het is nie, maar dit is daar. So dit is een deel wat my vreselijk fascineer, is een deel waaruit ek leer, en is een deel wat ek hoop die lezers ook gaan raak sien. En so hier en daar een bykie Google en net bykie kyk, as daar een verwysing is na Ovidius. Wie is Ovidius? Ovidius is een man wat verban was, omdat hy verkeerde briewe waarschijnlijk geskryf het aan die keizerse dochter of wat ook al. So, hy was een banneling. Jy sal ook ergens lees, ek sê, die steen wat die bouwers verwerp het, sal die hoeksteen word. En al die karakters in my boek is mense wat op een manier verwerp is. Jy kan maar deurgaan. En die boeke wat Daan lees, is nie die boeke, die groot boeke wat die letterkundiges opgewonde oor raak nie. Dis keer op keer een boek wat effens misverstaan is, of nie die paal gehaal het nie. En jy het my, Frederik, op een ding gewys, jy het nie eers geweet nie, maar ek het baie daaroor gedink. Jy het gesê, jy het een boekie gepubliseer, wat nogal nie een groot boek was nie, wat jy sê wat een wonderlike boek was, en het net nooit nergens gekom nie. En dit het my laat dink aan die boeke wat ek gelees het, wat vir my, soos die To a God Unknown, die kritici verstaan vandag nog nie tot To a God Unknown nie. Toe ek nou gaan oplees oor die ou godsdienste, en ek kom by die animisme uit, toe sien ek, dis waar dit gaan, dit animistische inslag. So, dit is my belangstelling, en ja, dit affecteer
hoe een mens vandaag ziet. En je kan het dan, op die seksuele brug. Die seksuele was niet een probleem geweest, nie, totdat Augustinus gesê het, dis self sonde vir een man en een vrouw om een kind te verwek. Nou ja, nou, dis sonde. Ik denk, ek moet net te wil van die record sê, ek het baie boeke gepubliseer wat nergens gekom het nie. En van die boeken wat die verste gekom het, soos jou, nou het ek nie gepubliseer nie, want ek was... Dit is opmerkelijk dat Daan in ons dag leef, hy is een mens van ons tyd, die groot veranderings wat in Suid-Afrika plaasvind en elders in die wereld, die affecteer om direct, trouwens van die meest dramatische momente in die boek, het te doen met die onstuimigheid waarin Suid-Afrika tans verkeer. En, maar nergens maak hy direct commentaar daaroor nie. Die boek, ons het ook in die onlangse tyd twee baie interessante boeken, groot romans gehad, wat oor China en Chinees, in die pen van Etienne van Heerden, en ek geloof, dit is nie heeltemal toeval, dat die drie boeken nou so in een kwestie van 3 jaar om mekaar verskyn het nie. Ek praat van die wêreld van Charlie Ung en die meest onlangse die biblioteek aan die einde van die wêreld. Maar terwyl van Heerden om direct bemoei met die hedendaagse, met die problematiek, en hy benoemde die politieke problematiek, hou dan dit half sydelings net in die oog. Ons het 'n vermoede wat hy dink van sekere dinge, maar hy bemoei hom nie daarmee direct nie, en die boek doen het ook nie. Toch gaan die boek nogal in betrekkelijke detail in wat in die culturele revolutie in China gebeur. Ja. En ek het die gevoel, die boek probeer, of Daan probeer, deur die verwysing daarna, een blik terugwerp op, een licht terugwerp op wat vandag in Suid-Afrika aan die gebeur is. En amper is het, ek weet nie, miskien een waarschuwingsteken. Is dit een vergezochte stelling om te maak? Is doelbewus gedoen. So 100 jaar voor Christus het daar een Chinees geleef met die naam van Sima Cheng. Hy was een geskiedskrywer, soortgelyk as aan Herodotus. En hy het gesê, en hy het het geweet ook, jy kritiseer nooit die keizer direct nie. Jy kritiseer die vorige keizer. Want die huidige keizer wil in elk geval beter doen as die vorige keizer, en jy kan hom maar slegs sê, jou kop gaan nie afgekap word, of jy gaan nie in een bak kookolie gekook word nie. En dis precies wat ek in die boek gedoen het. Ek wou ook kommentaar lewer oor wat met die universiteite aangegaan het, met die fees must fall, die soort van ding, waar as die kinders oorneem, en ek, my ideale situasie was die kulturele revolusie, waar Mao Zedong dood eenvoudig gegaan het, en vir die kinders gesê het, gaan voort, doe net wat julle wil. Hy het 'n politieke rede gehad, hoekom het dit genoem, sy populariteit het afgeneem. Maar hy het gedink, dit sal werk, maar dit het uiteindelik nie gewerk nie. Dit was nie heeltemal suksesvol nie. Maar daar het jy gehad, wat jy ook by The Lord of the Flies kry, waar die kinders oorneem en heeltemal verander in barbare. Nou ja, ek gaan nie dit sê in Suid-Afrika nie, maar ek gaan dit sê van China, want dit is precies wat die Chinese gesê het, die mense wat later, The Cow Shed is een van die boeken waarna ek verwys, maar een ou man, hy is nog een geharde communist, maar hy treur daar oor wat die kinders gedoen het, en wat hulle toegelaat is om gedoen het, en hulle is nooit gestraf nie. A revolutionary can do no wrong. So jy kan maak wat jy wil, solank jy dit naam van die revolusie doen. En dit is precies wat ek gedoen het. Ek het Sima Cheng se voorbeeld gevolg in my boek. Dit is een boek van baie dinge. Dit is onder meer ook een boek van verlies. En Daan verloor, as het ware, paradijselike toestand. Ek bedoel, dit is feitelik bybels die wyse waarop hy soms oor sy plaas skrywe, van hoe die Here in die aand wind tussen die vye bome wandel, en die verlies daarvan. Ek het 'n reel neergeskryf van wat gebeur het toe hy jare later weer op die plaas kom, waar hy nou vandaan vertrek het, wat intussen verkoop is. Die boord is uitgehaal,
die lui voor toegegooi en daar is geen plek meer vir die Here om in die aandwind te wandel nie. Klink vir my, of dit in een psalm sou kon gestaan het. En daarmee saam hierdie prachtige, jy weet, die plaasgemeenskap, mens kan nie help om een sterk gevoel van nostalgie te kry nie. Die mooie verhouding met sy plaasmense, Rachel en Liefie. Is hierdie idylle een onherroepelike verlies vir Daan, of wen hy? Wen hy uit waarin hy uiteindelik beland? Ja, ja en nee, want kyk, op die weg, op die daal, moet jy uiteindelik vrede maak met waar jy is. Jy kan nie terughunker, jy is daar in daar die werklikheid. En hy vind sy vrede snaaks genoeg, nou ook weer, of nie snaaks genoeg nie, maar hy vind het ook weer in die kleinkie. Die kinderkie, sy kind wat hy verloor het, wat die jongsienkie was, en is die klein dochterkie, wat iets menseliks in Daan voortbrengt, as sy artniekie stinkend val. En hy vir sy sê, ach, jy weet glad, jy weet genoeg om een kind te wandel, nie ek sal. En dan gee jy vir haar, o, lekker goeikie. En van daai oomlik af, wat is opa in dat, jy, van daai oomlik af gee jy nie om nie. Toe sy sien die eerste keer gepraat van jy, het sê, ek schuim, iemand sê jy nie. Nou, dit is ook die terugkyk van die ou mens, hoor. Ek kyk ook terug. Ek kyk ook terug op een lewe, en die mens, dit is nou maar eenvoudig so, as jy terugdink aan die verlede, is hy beter as wat hy in werklikheid was. Ons droom oor die wonderlike plaas, maar jy weet, en jy kan onder die wilgerboom gaan sit en kyk oor die dam vir die eende en die goeters. Maar in die aand moet jy elk van die eende gaan kos gee, en jy moet nog die koeimelk ook. So dit is nie heeltemaal so nostalgies as wat het is nie. Maar daar is definitief een nostalgiese terugkyk, maar daar is ook by Daan dan die bewuswording op die pad wat hy nou loop, dat hy sit met 'n nuwe werklikheid. Op 'n manier sê hy, en hy sê dit in soveel woorde, my geslag het die derde vrijheidsoorlog verloor, of die vierde, kan nie onthou nie, die derde of die vierde vrijheidsoorlog verloor, ek dink die vierde, want ek kan nie, die tweede het hy genoem is na die Anglo-Boereoorlog, toe die mense moes na die dorpies toe trek, op Johannesburg. Die onderwerp, die boek is so wyd, en gaan so diep, dit is onmoontlik om in een gesprek van een uur alles te dek. Ek wil ook graag vir Andries vra om net een gedeelte uit die boek te lees, want het is altyd insiggewend om uit die stem van die skrywer een gedeelte te lees. Ek wil afsluit met 'n vraag. Die grootste verlies vir Daan is miskien sy seun, wat gesterf het. En die seun, sy naam is Andries. En sekerlik nie 'n toevallige keuse van 'n naam, dat die werklike skrywer, wat toe wie sy identiteit met die publikasie van die boek verhul was, jou naam is nie. Suggereer dit iets van wat die literkundige sê, die geboorte van die boek is die sterfte van die skrywer, en dat die skrywer eintlik 'n gestorwe figuur is, en dat die boek sonder die skrywer voortleef, of is dit nou oorinterpretasie? jy wil nou bekendenis het my ook hee, Laat ek eerst hier vertel hoe Andries ingekom het. Maar jy is reg, jy is inderdaad reg. Daai ding van T.S. Eliot, he? Elke begin is 'n einde en elke einde is 'n begin uit sy vier kwartette, die laaste ene. Daai prachtige ene, wat, ek kan my onthou nie. The end of all our searchings have been to end where we've started. Andries, die Andries ingekom het, ek het gesit en skryf, en ek is nou op die ouderdom waar ek doodsberig te lees. Nou kyk ek, daai ou is daarom, ek het nog 'n bietjie langer as hy gehad. En daar het so groot fotoekie verskyn, van so om en by 'n 12-jarige seentjie. En het was die ondeunste ou gesiggie gewees. En ek het bewoog geraak, dat het so'n mooi kind kan doodgaan. En toe het ek besluit, ek gaan die kind in my boek inskryf. En
Nou ja, dit het toe Andries geword wat Daan se groot hartseer en sy verskriklike skuld gevoel, dat hy voel, omdat hy op die perd gejaag het die ochend. Die patrys het opgespring, geswaai, en die kind is dood. Ja, so, ek denk ek het ja gesê op al my vrae. Andries, baie dankie. Ek gaan jou nou vraag of jy sal vir ons kort passasie lees. Ons het gekyk na die korte, nee. Die korte energie. Ek denk jy daar so baie tyd nie. Maar het is toch prachtig. Ek gaan probeer om so te sê. Anders kan die mense nie sien nie. En hulle wil daar kyk. En daarna sal ons vraag by die gehoor neem. Dit is heel aan die begin van die boek. Is die einde van die eerste hoofstuk wat nie 'n nommer het nie, daai inleidende hoofstuk. Waar Daan eintlik in die proses is om vir die leser te vertel wie hy eintlik is. Dit is donker buite. Ek kyk van my skryfwerk af op en in by die deur van die tempel van ewige vrede. Die goue Boeddha beeld in die middel gloei in die gedempte lig. Jy weet, Kaspaas, meester Yang kyk tot diep in my verborge self. Hy is 'n siener, die man, maar hy is verkeerd. Ek is nie op die weg van die Dao nie. Ek trap versigtig oor dulkies en gousblomme teen klippe in my pad, as ek die beeld by ons groot digter mag leen. Ek het die voorreg gehad, om 'n bietjie geleerdheid by mekaar te skraap. Maar ek moes my beroep los om op Eystervarkfontein te kom boer. Ek het hard probeer om 'n goeie man vir my vrou te wees. Regtig, Kaspaas, regtig. Ek bedoel dit. Ek moes. Ek is so groot gemaak. Die dood vat haar toe weg. En 'n studeerkamer vol Engelse boeke en Afrikaanse digbundels uit vroeër jare bly oor. En haar reuk tussen die rokke in haar hangkas. En herinneringe s'nachts in die donker plaashuis. En die groot verlanges sondagsmorgens onder die wilgers by die plaasdam. En sondagmiddag op die voorstoep met 'n koppie koffie en 'n leë koekbordjie. Die tyd het dalk aangebreek dat ek 'n brief aan haar skryf en haar sê ek het haar lief gehad. My seun, jou eintlike baas, Kaspaas, het opgehou met my te praat. 5 lang jare het ek nie geweet wat van hom geword het nie. Dit weet jy. Wat jy nie weet nie, is dat ek nog 'n seun gehad het, oor wie ek opgehou het praat. Sy dood was die einde van wat ek gedink het, my saeculum aureum was, my goue era. Ja, maar nou is Daniel in die vuuroond, draakbeelde teen die wand. Selfs al sou die vye boom in die bloei staan, en die klein vee tussen soutbosse huppel, jubel ek nie meer nie. Daan van der Walt is klaar met jubel. Ek maak weer my pen vol ink en skryf die laaste sinne in hierdie hoofstuk. My mond water vir 'n stukkie melktert voor ek gaan slaap. Tuisgebakte melktert. Hier kan ek net oor melktert droom. In die ouwe tuis moes ek winkelterte eet. Winkelterte. 'N winkelterte stink na bottelgeursel soos 'n mansmens met laventel onder sy arms. En nou vir daai brief aan my vrou, Kaspaas. Sê baie dankie. Ons moet afsluit. Maar dan sê ek baie dankie vir almal se bydrae en van Andries verhaal en Antoine. Totsiens.